Goeiemôre vriende. Môre, baie welkom vir elkeen van julle vanoggend hierso. Dit is baie lekker om julle te sien, altyd lekker om saam te kom en veral waar ons vanoggend gaan praat oor God se familie, God se huisgesin. So lekker om saam te wees as sy huisgesin vanoggend. Dis een van die name wat die Here vir ons gebruik. As hy sê ons is sy huisgesin. Baie welkom. Ek het die nuwe intrekkers hier ontmoet, welkom vir julle van Ceres af. Baie welkom. En as die ander mense is by ons kuier, ander nuwe intrekkers, julle is welkom. Dit is so jammer as ons hierdie week die nuwe intrekker aand uitstel oor die verwagte slegte weer. Dit was byna nie so sleg nie, maar mens weet nie vooraf nie, maar ons sal dit binnekort weer reël. Nogmaals welkom. Ons jong mense is vanoggend of klomp van ons jonger ouers is buite besig. Hulle bak, soos in ons gemeente dit bekend staan, boepens, broodjies, jaffels. En na kerk is dit beskikbaar, hulle gaan aan die einde van die, of hulle gaan vir jy herinner net nou daaraan, en julle is welkom, hulle werk op 'n donasiebasis, jy vat 1 of 2 of 3 van hierdie jaffels, en jy gee donasie daarvoor, selfde wat het altyd by die bazaar werk. Baie dankie ook vir hulle, wat vanoggend op so 'n manier vir ons herinner, dat ons 'n gesin is, wat ook saam kan eet en saam kuier. Vriende, in die hartklop is daar 'n klomp sake, ek sal net 'n klompie noem, net so paar dinge, heel eers daar by die voorbiddinglys, dan staan daar so, ons bid die Here se troos en liefde vir die families van Mim Rosa de Kok en Anna Spaarwater, nadat albei oorlede is. Dan die Mim Rosa is ek wil amper sê, uiteindelik oorlede, sy wou graag na die Here toe gegaan het, wil hulle staan daar by ook, en op die einde van die dag het sy hierdie week vertrek na die Here toe, en dis so lekker, as mens reg is en oud genoeg is, om na die Here toe te gaan. Ek weet die jong mense in my belydenisklas het altyd gesê, ek wil na die Here toe gaan, maar nie nou al nie, want ek wil eers trou en eers kinders hê. En ek het altyd so gedink, dat dit nie verkeerd is nie. Ons gaan 'n ewigheid by die Here wees, ons hoef nie haastig te wees, om die weg te gaan nie. En Paulus skryf het ook, hy sê of ek hier bly of daar bly, maak nie saak nie. Maar as jy op 'n hoë ouderdom is, en jy is gereed en jy wil gaan, dan is dit so lekker, as die Here op die regte tyd, een mens welkom haal. Vriende, dan gaan ons, jy kan zwaar as ons boepensbroekie dame, we staan so lang hiervoor, sy gaan ietsie kom sê hierso, terwyl sy voorin te kom, julle sal die afkondiging ook sien, en dan die gemeentekamp, 18 tot 20 oktober, wel hulle is betrokke daarby, en kyk gerus, die afkondiging daar, 18 tot 20 oktober, kamp ontstaan, Montekie, allemaal wat wil, dit gaan sommer baie lekker wees, is nooit vir julle uit. Baie dankie, vertel vir ons van die broekies. Gemeente, goeiemôre, en hoe? Danie, vir ons lang gee op hom. Julle ken vir ons as die boepensbroodjies groep by die bazaar, maar vandag is ons eintlik net ouers wat wil 'n voorbeeld wees vir hulle kinders van diensbaarheid en van dankbaarheid oor die al die gawes en die genade wat ons van die Here af ontvang. En ons leer ons kinders, kom ons bid vir die mense op die straat en die wat nie kos het nie en wat nie vanaand warm slaap nie, maar wat doen ons daadwerklik daar rondom? En toe het ons besluit om juist hierdie in die stift te doen, saam met ons kinders. Ons kinders is deel hiervan vanoggend, hulle het saam groente geskil en saam met ons is hulle deel hiervan. So ons vra vir julle as 'n groter gemeente om ook vanoggend deel te wees daarvan en kom maak 'n draai daaronder by die dienssentrum en kom koop 'n jaffeltjie by ons, al die fondse gaan vir die nagskuiling, en as jy nie vir oggend ekstra geldjie by jou het nie, kom maak in elk geval 'n draai, ons sal 'n IOU vat by jou. So, julle is welkom om by ons 'n draai te maak, kom wees deel van ons initiatief. Baie dankie. Ja, duisend dankies vir julle, ons waardeer dit. Ek het groot geword met die naam Jaffel, en ek hoor daar by Elvis Blue se stalletjie toe ek daar gekoop het, noem hulle dit 'n knypkoek, en hier is dit boepensbroodjies, so, daar's allerhande name vir daai lekker kos, ne? Goed vriende, kyk daar in die hartklops, daar is daar so berigie oor selgroepe, kleingroepe, as jy graag by 'n selgroep of 'n kleingroep wil inskakel, ons sit partykeer die inligting in die hartklop, ons gaan dit in die toekoms meer doen, maar dis 'n hele lys, kontak enige tyd die kerkkantoor en sê, stuur net vir my die lysie van die groepe wat in die gemeente by mekaar kom. Dan nooi julle weer uit Vrydag na die Kolwyntjie teetuin toe, kom kuier saam, dis so lekker om daar koffie te drink en koek te eet. Iemand skryf, dis baie duur, maar dis regtig goed, koop jy dit nêrens in die dorp kry om koffie en koek vir R50 te koop nie. En ek gaan amper elke Vrydag soontoe, dis regtig lekker en waarde vir geld.
Dan een laatste dingetjie net, julle is gesien die middel van die hartklop, is een terugvoer oor die vraaglys wat ons uitgegeet is, is baie dankbaar. Ons het 352 online vraaglyse teruggekry, 22 A4 bladsye se kommentare, waarvan gelukkig die meeste baie positief is en so, maar ons geef julle so 'n bietjie terugvoer oor die presentasies van alles, 'n paar gedagtes wat uitkom, daar is natuurlijk honderde gedagtes, en mens kan op die einde nooit alles doen wat allemaal graag wil hê nie, maar ons kyk na die tendense, en al die bedieninge en die leraars gaan lekker hard werk daaraan, kyk gerus daarna. Ja, heel onder aan die bladsy, is ook 'n dingetjie, ek het in 2015 het ek 'n artikel geskryf in een van die wetenskaplike tydskrifte wat gegaan het oor die landskap van die kerklid in die NG Kerk. Kyk gerus na die artikel, dit gaan vir julle so baie help ook in ons nadenke oor sang en goeders vir die toekoms en so, en dat ons lekker as gemeente praat oor die goed en gedagtes uitruil op 'n mooie, vriendelike, liefdevolle manier, want dis waarvoor die Here vir ons roep. Laaste dingetjie, ek herinner julle ook aan Frank Opperman, wat hier is op 30 Augustus, dit kom nou naby, 2 weke ver, dan kom Frank reunie opvoer, en ek dink elke van ons gaan soveel vreugde beleef daai aand, ons nooi julle hartlik uit, ook na daai aand. Vriende, ek steek 'n kersie aan, terwyl Tersa vir ons 'n gebed lees. Kom o lig, en verlig die duister in my, kom o lewe, en wek my uit die dood. Kom groot geneesheer, en heel my wonde. Kom vuur van goddelike liefde, en verteer my sonde, verwarm my hart met u liefdesvlam. Kom my koning, kom sit op die troon van my hart, en regeer my lewe, want u alleen is my koning, en my Heer. Ja Here, terwyl ons hierdie kersie aansteek, sê ons vandag, u is ons koning, en u is ons Here. Ons buig voor u, my gebed, as hy die terug wat u voor moet staan, is dat alles wat ons hier doen, vanoggend u naam, sal verheerlik. Dat ons vanoggend vir mekaar sal spasie maak, plek maak, en dat ons die goedheid alles uit sal haal, en dat ons sal hoor hoe dat verskillende mense vanoggend vir ons verskillende dinge kom sê, deur ouens wat boepensbroodjies bak, om vir die nagskuiling geld in te samel. Die mense wat voorstaan en sing, deur pafiere, Here, deur danse, deur rooi trein, deur iemand vol gebreke wat die woord verkondig, en dat ons volgend verby dit alles sal kyk, en net vier, dat u by ons is, en dat ons nie vir u sal miskyk nie, in Jesus' naam, Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Ook een bykie hartseer, want ek moes afskeid neem van iets, en ek was in hierdie stroom van mense wat geloop het, en al was een stroom mense wat hierdie kant toe gekom het. En die volgende oomblik, toe staan iemand voor my, direct voor my, en vra vir my, waar was jy nou? Op daai oomblik het iemand uit die vorentoe stroom uitgestap, voor my kom staan, en op daai gesig die vriendelikheid, die lig op daai gesig was vir my lig op daai oomblik gewees. So om lig te wees is nie noodwendig om verskriklike groot dinge altyd te doen nie, maar op daai dag, daai oomblik was daai vir my lig gewees. Skyn, love,
liefde wys wat binne jou brand. Jou lewe is die padkaart wat die weg wys na die beloofde land. Jou hande wys sy liefde wat gebroken is met troos omvou. Jou voete los die spore van die waarheid vir almal agter jou. Wie sal hy kan stuur om sy lig te wees? Wie's bereid om saad vir die wêreld te wees? Dis ek en jy, wie is lig? Wie is lig wat in die donker skyn? Lig, laat die duisternis verdwyn. Wie is lig? Soos een lamp wat lig vir ander gee. Lig, wie is lig? Elke tree. Sonder woorde kan jy die Bybel vir die wêreld wees. En hoe jy lewe lê die verhaal wat ander tussen die lyne lees. Wat doen jy vandag om jou naaste in liefde te dien? Wat doen jy vandag sodat almal Jesus in jou oë kan sien? Sal hy jou kan stuur om sy lig te wees? Is jy bereid om die sout vir die wêreld te wees? Staan op en kom, wees lig. Wees lig wat in die donker skyn. Lig, laat die duisternis verdwyn. Ons is baie geseën met dansgroepe in die gemeente, met sangers, met soveel talente en soveel mense wat wil. Ek wou gou Dion vir my die kateder terugbring. Rooitrein kinders, kom sit julle hier voor. Ek gaan vir julle ietsie vertel. Kom sit julle gerus hier so. Asse, welkom maatjies, is die nog klein maatjies wat hier voor by ons wil kom sit, julle is welkom. Hier kom klein Leo ook aan. Leo, wil jy kom sit? Kom sit hier so. Kom hier so. Daar sê, hier is een nieuwe klein maatjie, wil jy wille gaan sit? Sit jy net daar so. Nou ja, ons is vandag bietjie min, met hy van ons maatjies bak boepensbroodjies en ander is seker nog oral na al die dinge by die skole en alles, maar baie welkom ook vir die maatjies wat by hulle ouers sit. Ek het volgend hierdie serpie by Tannie Tersa geleen, dit is eintlik haar serpie, maar dit is bietjie koud, ne? Julle stem saam, dit is koud, ne? Maar denk julle hierdie serp pas by my? Nee,
Lyk dit vir julle reg as om Koenie sy pink serp aan het? Nee, dit lyk nie reg nie, né? Weet julle wat skryf Paulus in die Bybel? Paulus skryf in die Bybel, dan skryf oor al die slegte goed. Wys bietjie vir ons daai versie oom Piet. Paulus sê vir ons daar, hy sê al die slegte goeders in ons lewe, hy sê dit pas nie by ons nie. Hy sê ons is mos nou die Here se kinders. Hy sê as ons nou allerhande lelike goeders doen, dit pas net nie by ons nie. Dan skryf hy vir die mense daai tyd in die kerk en hy sê trek hierdie goeders uit, soos wat jy klere uittrek. Nou trek hy slegte goed uit. Daar staan ontklee dit, né? Haal dit af, gooi dit af. En dan sê hy vir ons, dan sê hy, vat die goeie goeders en trek het aan soos jy een baadjie aantrek. En trek liefde aan en trek vrede aan en trek omgee aan en doen al hierdie mooi goeders, trek dit aan. Ons as kinders van die Here, ons moet heeltyd hierdie slegte goeders uittrek. Ons moet hierdie goeders afhaal wat nie by ons pas nie. Elkeen van ons het dinge wat in ons lewens wat nie mooi pas by wie ons is nie. En die Bybel sê, haal dit af, trek het uit. En trek iets moois aan, he. Trek aan iets wat by kinders van die Here pas, en dit is liefde en vrede en al die mooie dinge. En nou die dag was ek by julle skool, en toe hoor ek al die mooie lied wat julle gesing het, en ek wil julle moet dit vandag vir die gemeente sing, maar hulle gaan saam sing, en die musiekgroep gaan saam sing, en ons gaan staan en ons sing al die liedjie, Ek wandel in die lig van God, ken julle om? Julle sing by die skool, ons stond gesing, he. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ok, kom ons staan. Vriende, julle kan bly sit. Of wil julle ook staan? Staan, goed. Kom ons sing saam met die kinders. Kom ons maak dit ons oor toe. Here, baie dankie dat u al hierdie lelike goed kom uittrek wat nie by ons pas nie, dat u vir ons skoon nuwe klere aantrek, dat ons onsself kan beklee met mooi dinge met u. Dankie daarvoor. Help ons om in die lig te lewe. Amen. Baie dankie. Julle kan julle klasse toe gaan. Vriende, sit gerus. Daar was een trotse papa en mama Anton en Bianca oor hulle sienkie so soet was volgend. Selfs Anton is verras. Vriende, ons gaan saam sing en ek wil vir julle Psalm 103 lees. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Sal dit nie lekker wees as ons volgend kom en sê, ek wil die Here loof met alles in my. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Nou kom die weldade. Dis hy wat al my sonde vergewe. Dis hy wat al my siektes genees. Dis hy wat my red van die graf. Wat my met liefde en ontferming kroon. Wat my die goeie in oorvloed laat geniet. En hoe geniet ons nie die goeie in oorvloed nie. Wat my die jeugdige krag van die arend skenk. Kom ons staan, kom ons sing het saam en dan sit julle weer daarna. Thank you.
Dankie, sit gerus. Ai, dit was so prachtig. Ons glo dat ons liedere 'n lofoffer is wat vir die Here vanoggend as gevolg van Jesus se werk vir die Here aanneemlik is. Here, ons het die afgelope week minder van u liefde beleef as wat u wou gehad het. Ons het minder vreugde in u gehad as wat u moontlik gemaak het. Dit was nie u skuld nie, maar ons eie skuld, want ons het nie in u liefde gebly nie. Ons het onsself van u afgesluit deur ongehoorsaamheid aan u liefdesgebod. Ons het met ander oë na mense gekyk as die oë waarmee u na hulle kyk. Ons wil nou stil raak voor u heiligheid en ons eie onheiligheid voor u, o Here, bely. Sy naam is Redder en Verlosser, ook vir Onrus Rivier Gemeente. Here, u wat hierdie mense lief het, wat ek nie wil verdra nie, u wat die harte ken van hulle wat ek nie kan verstaan nie, u wat die innerlike worsteling ken van hulle wat ek ignoreer, u wat die goeie motief sien in die houdings wat ek as skynheilig beskou, open my oë en my hart. U ken my beter as wat ek myself ken, o Here. U het my liewer as wat ek myself het. Here, leer my lief hê. Leer my hierdie dorp lief hê. Leer my hierdie land, hierdie mense lief hê met u liefde. Amen. Thank you.
Sjoe, dit is aangrypend mooi. Kom ons sluit die oë. Here, U het elkeen van ons uitgekies om U liefde vir die wêreld te gaan wys. Here, daar's so baie maniere waarop ons dit kan doen. En U het op elkeen van ons se hart het U iets anders gelê, iets anders wat ons wil doen om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. U het vir elkeen van ons 'n ander kleur potlood gegee om hierdie skets te gaan inkleur met U liefde. Dankie dat U vir ons so vertrou, dat U ons aangestel het as U gemeente hier in Onderreservier, sodat ons vir die wêreld U liefde kan wys. Here, dit is ons so lekker om vanoggend in U naam saam te wees, is so lekker om saam met boeties en sissies te wees, omdat ons almal in U glo. Is so lekker om nie alleen te glo nie, maar saam te glo, saam te bid, saam te sing, saam te lees, saam die wêreld in te gaan. Ons bid, Here, dat U deur U Gees in elkeen van ons sal werk en dat elkeen van ons vanoggend 'n kragtige werking van die Heilige Gees sal ondervind wanneer ons U woord lees, en dat U hier in ons gemeente nog meer lig sal bring en dat U deur ons 'n groot verskil sal maak. In die naam van Jesus Christus, wat na 3 dae opgestaan het uit die dood. Amen. Goed vriende, ons gaan saam lees, en net sê, ek het vergeet om te sê, na Caroline hulle gedans het, Caroline, hulle vertrek woensdag na Ceres toe vir 'n uitreik, en Dominee Michiel gaan saam, Dani gaan ook saam, en baie seën vir julle, mag het 'n geseënde tyd wees, as julle ook daar in daai gemeenskap, op julle manier vir hulle van die Here se liefde gaan vertel. Vriende, ons skriflesing is vanoggend uit Kolossense 3 vers 12 tot 17. Eintlik is dit 'n groter gedeelte, so ek lees 'n stukkie daarvan en dan gaan ek nog teksverse gebruik. En dan hou ons party van die verse vir net nou, dit is nie alles nou al weggee nie. So kom ons lees Kolossense 3 vers 12. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Nou in die 2020 vertaling wat nou meer direk is, staan daar nie die uitverkore volk van God nie, daar staan julle is die uitverkore geliefdes van die Here. Julle is die uitverkore geliefdes van God. Daarom moet julle meer lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander een het. Dit gebeur, né? Dit het in Kolossense in daai gemeente gebeur. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dis die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te leef. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Ons lees dit sover. Mag die Here sy woord seën in elkeen van ons se harte ook vanoggend. Vriende, ons het nou gelees uit Kolossense. Kolossense is 'n gevangenisbrief. Paulus sit in die gevangenis. Hy skryf so 4 briewe uit die gevangenis uit en hy skryf hierdie gemeente in Kolossense en Kolosse skryf hy die boodskap, want hy het gehoor daar's allerhande dwaalleraars. Daar was daai tyd al allerhande ouens wat met snaakse goeders rondgegaan het. En hier tussen die jare 53 en 62 na Christus iewers skryf hy hierdie brief hier uit die tronk uit vir die gemeente in Kolosse. Net om te sê dat die gemeente in Kolosse sal vandag in die moderne tyd sal dit in Turkye wees. So hy skryf 'n briefie na 'n gemeente in Turkye. Goed, kom ons kyk vandag na hierdie baie mooi gedeelte. Ons tema vandag is God se vreemde familie. God se vreemde familie. Vriende, die beeld van 'n huisgesin word nogal baie in die Bybel gebruik. Dis een van die goeders wat vir my so mooi is in die Bybel. In Efesiërs 2 vers 19 staan daar so: julle is nie meer ver van God af nie, julle is nie bywoners nie, julle woon nie daar agter die huis in 'n tent of in 'n Wendy huis of iets nie. Julle is nie bywoners, iemand wat hier kom bly het hier by ons nie.
maar medeburgers van die gelowiges en nou kom dit hierso en lede van die huisgesin van God. Julle is lede van die huisgesin van God. Nou, die Griekse woordjie, en julle kan net hierdie een woordjie onthou, daar so is oikos, dis die stamwoord, die stamme verbuig, dis 'n snaakse taal, Grieks en Hebreëse goeters, maar onthou maar net die woordjie oikos, ne? Paulus skryf nou en hy sê, julle is nie bywoners nie, julle is deel van Godse huisgesin, deel van sy eie huis, deel van sy oikos. Nou vriende, wat vir my so mooi is van hierdie gedeelte, van hierdie beeld van 'n huisgesin, is dat dis 'n beeld wat reg deur die Nuwe Testament so sterk loop. Dit het al in die Ou Testament begin. Maar dis my so mooi dat as Jesus na die aarde toe kom, dan sê hy, ek wil vir julle die Vader kom wys. En ek het dit al vir julle gesê, en ek gaan dit nog baie vir julle sê, solank as ek lewe gaan ek dit vir julle sê, dat Jesus so groot boodskap as hy aarde toe kom, is hy sê, ek kom vir julle die Vader wys. Wie my sien, sien die Vader. Dis hoe die Vader lyk. Hy sê, ek kom wys vir julle die Vader. En nou, as hy ons leer bid, en hy leer vir ons die Onse Vader gebed, dan leer hy vir sy disciples om vir daai groot God in die hemel te sê, ons Vader, Papa. Om vir God in die hemel te sê, Papa. En elkeen wat glo, skryf Paulus later, elkeen wat glo, roep uit, Abba, dit beteken Vader. Ek sê vir God Vader, dit is ongelooflik. En dan sê die Nuwe Testament vir ons, ons wat glo, ons het vandag hier is, ons allemaal word boeties en sissies van mekaar. En daarom skryf Paulus ook heelpad vir geliefde broeders en vir die susters en vir die broeders en die susters, ne? Want ons is boeties en sissies. Ons is deel van 'n huisgesin. En soos enige ander huis, het God se huis ook huisreëls. Daar's reëls wat geld as jy in sy huis bly. Elkeen kan nie maak wat hulle wil nie. Daar's reëls en dit is waar God se wette en sy voorskrifte inkom. Om te sê as jy in my huis bly, dit is net 'n verrooi trein gesê, dan moet jy 'n party van hierdie goeders uittrek. Pas nie in ons huis nie. En daar's ander dinge wat jy moet aantrek, want dis hoe ons leef in hierdie huis, ne? En weet julle, as ons wegdwaal van die Vader af, dan vertel hy Lukas 15 en hy sê daar was hierdie Vader en hierdie seun het weggegaan na verland toe en die Vader het gewag dat hierdie seun moet terugkom na die Vader toe. En so het hierdie pa gewag vir die kind om terug te kom. Dis die beeld van God, ne? En dan as hy oor die hemel praat, dan sê hy daar in Johannes 14 rond, dan sê hy, ek gaan na die Vader toe, om vir julle plek voor te berei, want in die huis van my Vader is daar baie woonplek, sodat julle elkeen ook daar kan kom bly. So wat wag vir ons in die lewe hierna? 'N lewe in die Vaderhuis. Dis wat vir ons wag. Dis wat so mooi is van hierdie beeld. Nou dis die eerste beeld, is die beeld van 'n oikos, en dit is van 'n huisgesin. 'n Tweede beeld wat ek vandag sommer met julle wil deel, is die beeld van 'n ekklesia. En die woord ekklesia is die Griekse woordjie wat ons vertaal met kerk of met gemeente, sy ekklesia. En jy sal ook my sê, maar wat het oikos en ekklesia met mekaar te doen? Hoekom vat ons nou twee begrippe? Nou kyk nou hierdie versie, 1 Timoteus 3 vers 15. In geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God, weer die woord oikos. Dit is die gemeente, die ekklesia van die lewende God. Paulus skryf nou vir Timoteus, hy sê, ek sal pad na jou toe, ek is seker of ek betyds gaan wees, maar as ek laat is, ek skryf so lank hierdie brief, sodat julle moet weet hoe julle moet leef in die huisgesin van God, want hierdie huisgesin van God is sy ekklesia, dis sy kerk, dis sy gemeente, as dit so aangrypend is. Nou hierdie woordjie ekklesia wat gebruik word, is gewoonlik gebruik in daai tyd vir politieke byeenkomste, dat mense uitgeroep is om na hierdie byeenkomste toe, hierdie politieke byeenkomste, en dit was dan 'n ekklesia gewees. Dis interessant hoe hulle die Ou Testament vertaal het. Die vroegste vertaling van die Ou Testament was die Septuaginta gewees. Die Septuaginta is voor Jesus se tyd al vertaal, so die Ou Testament is voor Jesus se tyd vertaal in Grieks. En toe hulle die Ou Testament vertaal het, het hulle die woord vir samekoms, as die volk saamgekom het om die Here groot te maak, daai woordjie vir samekoms, die Hebreëse woordjie is kahal, het hulle daai woordjie ook vertaal met ekklesia. So hulle het gesê, wanneer die volk saamkom om die Here groot te maak, is dit 'n ekklesia. Dis sy kerk, dis sy gemeente wat by mekaar is. Toe die Engelse die woordjie kerk gaan vertaal, toe het hulle nie die woord ekklesia gebruik nie, maar die woord kuriakos gebruik. So dis eintlik so effens van 'n vertaalprobleempie, maar goed, kom ons hou vandag by die twee woorde, ne? Die Here sê ons is sy oikos, ons is sy gesin, en die tweede plek sê hy en hierdie gesin is sy ekklesia, sy kerk, sy gemeente.
En weet julle, oral waar die woord versprei het, as Paulus vir mense geskryf het, of as mense die wêreld in gevlug het, as gevolg van die vervolgings, en mense tot bekering gekom, dan het daar gemeentetjies ontstaan. En hierdie gemeentetjies was ekklesias gewees. Daarom skryf Paulus vir die ekklesia in Efese, en hy skryf vir die ekklesia in Kolosse, en vir die ekklesia in Filippi, die gemeente van God, wat daar by mekaar kom. Oral ontstaan gemeentes. Baie keer sê mense, ek het nie 'n gemeente nodig nie, ek kan bid op my eie. Die mense van die vroeë tyd, na Jesus' tyd, as iemand sy hart vir die Here gegee het, het hy deel geword van die ekklesia, van die kerkie, van die samekoms van die gelowiges. Daar is nie so iets as gelowiges wat op hulle eie vir die Here kan kerk wees nie. Ons het mekaar nodig om kerk te wees. Kom ons som dit net op tot hier. Almal wat in die Here glo, elkeen wat hulle hart vir die Here gee, word deel van sy groot gesin oor die wêreld. Hulle word boeties en sissies van mekaar. En die manier hoe hierdie gesin van die Here hulle self organiseer, is dat oral plaaslik kom hulle in klein ekklesias by mekaar. En vanoggend hier in Onderreservier is hier een van die baie ekklesias, een van die baie gemeentes, een van die baie kerke van die Here hier by mekaar. Maar ons en die AGS ekklesia en al die ander kerke, ekklesias, gemeentes in die dorp, ons saam is almal die Here se groot huisgesin. Ons is boeties en sissies van mekaar. Nou goed, as ons dit nou het, en dan kom ons nou by die punt, en dit is dat vriende, families is baie, gesinne, huisgesinne is baie divers, baie verskillend van mekaar. In 'n familie is daar mense van verskillende ouderdomme, daar is ouma grootjies, en oumas, en oupa grootjies, en papas, en mamas, en kinders, en kleinkinders, en agterkleinkinders. Het jy al, dink bietjie aan jou eie familie, dit is so divers, daar is soveel verskillende mense in hierdie reuse familie van ons. En binne in die familie van ons, is daar allerhande persoonlikhede. Ek het nie van julle familie nie, my familie is daar iets van alles. Daar is die snaakste ouens. Daar is in die familie, is daar die weirdos. Die ouens het anders is as al die ander ouens. Daar is in ons familie, is daar verskillende kulture en subkulture. Daar is die skateboarders. Daar is allerhande goeders in ons familie. So lyk families. En in 'n familie hou almal nie van dieselfde goeders nie. En almal hou nie van dieselfde mense nie. En almal kuier nie eweveel by almal nie. Hierdie kuier bietjie meer by hierdie en daai familie kuier bietjie weer meer by daai familie. Want dis hoe families werk, né? Nog altyd was dit so gewees. En Jesus se familie was nie baie anders nie. As ons die Bybel begin lees, nee, lees Matteus 1, die geslagregister. Skryf dit ook in Lukas 3. Maar as jy Jesus se familiegeskiedenis gaan lees, dan is dit ook maar 'n bietjie van 'n weird familie. Want as ek Jesus se geslagregister lees, dan lees ek daar was groot geloofsreëse, Abraham, Hiskia. Daar's ouens in Jesus se familie stamboom wat regtig geloofsreëse was. En daar was daar ander wat sy lewe nie so lekker geloop het nie. Daar was Tamar wat verkrag is en dit staan in sy familie stamboom. Daar was 'n prostituut gewees, waarvan die familie ook maar agter die hand gepraat het. Haar naam was Rahab, sy kom uit Jericho uit, sy staan in Matteus 1 ingeskryf. Daar was 'n gekleerde vrou, Rut die Moabiet, wat van die stamme afgekom het, waarmee die Israeliete nie moes meng nie. Sy was deel van Jesus se aardse familie. O, en hulle familie was daar 'n groot koning, 'n belangrike koning, koning Dawid. Maar daar was ook die skandes van Dawid gewees. Daar was koning Salomo met sy wysheid, maar wat ook al die ander afgode saam met sy vrouens aanbid het. Jesus se eie ma was 'n onbelangrike, onaansienlike ou vroutjie, klein vroutjie uit Nasaret, 'n onaansienlike dorp in daai tyd. Van sy pa weet ons nie eens veel nie, hulle het nie eens veel gepraat van Josef nie, ons weet amper niks van Jesus se pa nie. Sy aardse familie was maar vreemd. En dan kom God en hy sluit ons elkeen wat glo in hierdie nuwe familie van God. En dis ook maar 'n vreemde familie. Dis 'n familie van wie Paulus skryf in Kolossense, die gedeelte wat ons gelees het. Net voor dit skryf Paulus, skies al, nou is almal wakker, net gaan afsit.
Skies daarvoor. Vriende, dis van hierdie familie wat Paulus skryf. En Paulus skryf van Godse familie, hierdie uitgesoektes, hierdie uitverkore geliefdes van die Here. En hy skryf en hy sê, daar is Grieke en daar is Jode, daar is beskaafdes, daar is onbeskaafdes, daar is slaaf, daar is vry, daar is besnede, daar is onbesnede, daar is al hierdie ouens in hierdie familie. En dis hoe hierdie nuwe familie van God op aarde lyk. Dis 'n weird familie. Want daar is eintlik plek vir almal binne in daai familie. Paulus skryf Grieke, Jode, besny, onbesny, Joods, Grieks, anderstalig, beskaaf, onbeskaaf. Interessant, die woord wat hier gebruik word vir onbeskaafd, is die, daar soos die woord barbaar. In die Grieks staan daar barbaros. En hulle sê dat daar was tom mense daai tyd wat nie kon goed Grieks praat nie, want dit was die wêreldtyd gewees, die wêreldtaal gewees na Alexander die Grote. Almal het Grieks gepraat. En baie mense het hierdie Grieks gepraat soos party van ons Engels praat. En daarom het die Grieke gesê, die ouens kan nie lekker Grieks praat nie. Dit klink of hulle net heelpad sê barbar, barbar. En toe noem hulle hulle die barbare. Dis waar die woord barbaros vandaan kom. En nou skryf Paulus hier dieselfde woord en hy sê, julle, as julle by mekaar kom, is daar die barbaros tussen julle. Daar is al hierdie vreemde ouens tussen julle. Dis deel van die gemeente van die Here. Die familie van die Here. Paulus skryf 'n brief aan Filemon. Hy skryf vir die slaaf Onesimus. En hy skryf hierdie brief en hy sê vir die slawe en vir die eienaars is daar plek binne in die gemeente. Ons lees byvoorbeeld in Romeine 14 dat Paulus op 'n stadium vir die gemeente aan Rome skryf. Hy sê in die gemeente is daar ouens wat sterk is in die geloof. Hulle eet al die vleis. Hy sê daar's ouens wat swak is in die geloof. Hulle sukkel. Hulle is vir hulle moeilik, so jy moet so leef dat daar plek is vir almal. Ons lees in Kolossense 2 dat in die gemeente of in die familie van die Here was daar ouens wat een spesifieke dag gevier het. Hulle was verskriklik streng oor die Sabbate gewees. En daar's ander ouens wat gesê het, man, al die dae is dieselfde. En Paulus skryf daarso vir ons daaroor. Daar was ouens wat gesê het, jy kan al die vleis eet, 1 Korintiërs 8. Ander het gesê, nee, ons moet nie die onrein vleis eet nie. En so het hierdie familie van Jesus nog altyd baie verskille gehad. Maar daar was een ding waaroor hulle saamgestem het. Die ding waaroor hulle saamgestem het, is hulle het gesê, ons glo in God. Ons het ons lewens vir die Here gegee. Ons glo in hierdie Jesus wat daar in Jerusalem gekruisig is en opgestaan het en wat leef. Dis ons eenheid, dis wat ons by mekaar hou, dis die ding wat vir ons sentraal is. Dis waaroor ons saamstem. En binne in hierdie familie van God het hulle gesê dat binne in hierdie nuwe familie, alhoewel ons baie verskillend is van mekaar, is daar nie plek vir die sondes en die lelike goeders nie. Daarom skryf Paulus en hy sê, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes, gierigheid. En hy sê, gierigheid is ook maar afgoderry. Om lief te wees vir geld is afgoderry. Hy sê, deur sulke dinge kom die straf oor mense. En hy sê, in hierdie huisgesin van God moet dit nie so wees nie. Daar is nie plek vir hierdie goeders nie. Julle moet dit uittrek. Julle moet dit hy klere uittrek en nuwe klere aantrek. Hoe moet so huisgesin dan leef? Dan skryf hy in dieselfde gedeelte in Kolossense 3. Hy sê, daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig, verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar. Vergewe mekaar as die een iets teen die ander een het. En dit beteken ons gaan goedjies teen mekaar verkeerd doen, maar vergewe mekaar as julle iets verkeerd gedoen het. En dan kom hy en hy sê, en dit bo dit alles, moet julle mekaar lief hê, want dis die ding wat julle aan mekaar vastbind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle harte en julle lewens die deurslag gee. Die ding wat hierdie familie kenmerk, is hulle leef in vrede met mekaar, ten spyte daarvan dat het Grieke en Jode en Romeine is en Barbaros en noem het op, leef hulle in vrede met mekaar. Vriende, nou kom ons by Godse familie in Onderrusrivier. Ons sê nou, ons is deel van Godse oikos, ons is sy ekklesia, ons is vanoggend sy ekklesia hier binne in Onderrusrivier, sy gemeentetjie. Wat sê dit vanoggend vir ons? Ek dink die belangrikste om vanoggend vir mekaar te sê is dat ek wat vanoggend hier sit, wat in die Here glo, ek is deel van Godse huisgesin. Hierdie is my boeties en sissies, of ek van allemaal hou of nie, maak die saakie, dis my boeties en sissies, dis my nuwe familie. Een tweede ding, ons is deel van sy kerk, en die woord kerk, ekklesia, kom van twee woorde af, van ek, kaleo, het kom van uitkies. Ons is uitgekies,
om vir mense van die Here te gaan vertel. Ons is nie uitgekies sodat ons uitgekies kan wees nie. Baie keer verstaan mense dit as is, ons is nou belangrik, ons is uitgekies. Nee, ons is uitgekies sodat ons vir ander mense kan gaan vertel. Ons is eintlik uitgekies sodat ons die werk kan gaan doen wat die Here vir ons moet doen. En vriende, ons is ook maar 'n vreemde familie. Ons het in die afgelope tyd het ons na die vraelyste gekyk, 352 vraelyste en ek het vir terugvoer gegee in die hartklop. En ons is ook maar 'n vreemde familie. Party van ons wil meer sing. Party sê maar ons wil minder sing. Ons hou nie van sang nie. Ander mense sê maar ons wil meer sing. Dis vir ons die lekkerste deel van die diens. Party sê ons wil net in Afrikaans sing en ander sê maar ons het 'n behoefte om in Engels ook liedjies te sing. Dis wat uit die vraelyste uitkom. Party sê ons wil net of ons wil meer ou liedjies sing. Ander sê weer ons kan nie vaal ter die ou liedjies sing nie. Ons moet nuwe liedjies moet ons byleer. En dit kom so uit die vraelyste uit. Party van ons is meer ekspressief, né? Party van ons, ek kyk as ons sing, party van ons is baie gemaklik met ons liggame en ons steek makliker hande op. En ander mense is nie so nie. Dis vir hulle gemakliker om op 'n ander manier te staan. En dis wonderlik. Dis wonderlik dat ons so verskillend is. Party mense sê maar ek soek 'n meer gewyde atmosfeer in die kerk. Ander sê ek wil hê dit moet gemaklik wees want ons is 'n familie, is 'n familie wat saamkom. Party ouens sê maar ons moet meer stories vertel, verhalende prediking. Die gedeeltes in die Bybel oorvertel. Ander sê ek hou van analitiese prediking. Hulle moet die goed uitrafel tot op die been. En so verskil ons van mekaar. Party skryf in die vraelyste en sê dat 'n preek moenie korter as 30 minute wees nie, maar ten minste 30 minute se prediking wees. Iemand anders skryf en sê net nie langer as 20 minute nie. Want julle weet waar sit ons dominees, né? Party sê maar ons hou van die rooi trein in die erediens. Party sê dis was die hoogtepunt want dis voel soos ons kinders. En ander sê maar dit voel of die atmosfeer breek. Ons moenie die rooi trein in die erediens sê nie. Party sê ek beleef God in die sang. Ander sê ek beleef nie God in die sang nie. Een hou meer van die dominee en een hou meer van daai dominee en een hou meer van daai dominee. En so verskil ons van mekaar. Ons is 'n vreemde familie. Dit is vanoggend vir mekaar sê. Maar ons is 'n lekker familie. Ons is 'n lekker familie omdat ons dieselfde basis het. Ons behoort aan God. Ons het ons lewe vir Jesus Christus gegee. Ons is sy oikos, ons is sy eklesia in hierdie wêreld en hier in die dorp. En daarom is dit baie spesiaal. En as Paulus skryf en hy sê hier maak dit nie saak of iemand Jood is of hy Griek is nie. Of hy besny is of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie, dan sê hy dalk vanoggend vir ons ook, hier maak al hierdie verskille van julle nie saak nie. Wat hier saak maak is dat Christus is alles en in almal. Dis die belangrikste. Hy is alles en in almal. Vriende, en as Christus dan in ons is, as hy ons alles is, dan is ons nie meer dieselfde nie. Dan kan ons nie dieselfde leef nie, dan leef ons op 'n nuwe, anderse manier. Ons moet vrede maak daarmee dat ons almal wat hier sit verskil van mekaar. Ons het nie dieselfde persoonlikhede nie. Ons is heeltemal verskillend. Ons spiritualiteite verskil. Die navorsing sê daar's 4 groot spiritualiteite. Daar's ouens wat met hulle koppe kerk toe kom. Hulle wil goed verstaan. Dit moet uitgelê word. Daar's ander ouens sê hulle wat 'n hartspiritualiteit het. Hulle wil beleef. Hulle sê, man, los hy moeilike goeders, ons wil die Here beleef. Daar's ander ouens wat hulle sê wat handmense is. Hulle sit hier en dink, jong, julle mors tyd, ons wil gaan werk. Ons is doeners. En dan kry jy die mystiek spiritualiteit, dis die 4de groep, wat sê, maar dan moet stilte wees. Ons wil, en dit beleef ons woensdaande in die meditatiewe diens. En dit is weer 'n ander manier om God te verheerlik. Nie sit ons almal saam, 4 verskillende spiritualiteite, so verskillend. Vriende, ons voorkeure verskil, ons prentjies van God verskil, ons prentjies van kerk verskil, ons opinies oor sang verskil, want ons is 'n vreemde familie. En in die vraelyste het ons dit net weer besef, ons het gesien hoe verskillend ons dit is. En sou dit nie boring gewees het, as ons almal volgens dieselfde was nie? As ons almal hier gesit het en almal het, nou soos ek, 'n grys broekie en 'n swart baadjie aan. Het is so boring gewees het, en nou lyk ons anders, elkeen lyk anders, ons kam ons hare anders, ons is anders, hier binne is dit anders. Ons beleef God op verskillende maniere. En daarom is die groot uitdaging van oikos en ekklesia, en die van julle wat al
groot kinders het, jy sal dit nou verstaan. En daarom is die uitdaging hoe dat mens in 'n oikos, in 'n huis, ruimte maak vir mense wat heeltemal verskillend van mekaar is. Die van julle wat die tienerfase tref, dit is 'n uitdaging. Ons is verskillend en op een of ander manier vind ons die middelgrond, sodat ons saam kan leef en mekaar kan lief hê in hierdie huis. Dis die uitdaging van kerk. Ons is baie geseend, of so dink ek, en dit is dat ons het vier verskillende predikante, elkeen kom op 'n ander manier in, elkeen het 'n ander hoek, elkeen het 'n ander manier van dit doen. Ons het ten minste twee verskillende musiekgroepe, ons die jonger groep, ons die ouer groep. Ons het omtrent vier pianistes wat vir ons speel in die gemeente. Ons het verskeie voorsangers, ons het talle bedieninge, ons verskillende selgroepe, verskillende bedieninge. Daar is so baie plek waar mense betrokke kan wees. En iewers tussen dit alles, moet ek toch kan voel dat hierdie deel is vir my. Dis waar ek thuis is, dis waar ek my kan uitleef. En as dit ooit sou gebeur, dat mense op 'n punt kom, dat jy sê, maar niks in hierdie gemeente is my goed nie. Dan moet jy eerlik vra, is ek in die regte gemeente? Of jy vraag dalk van die ander kant af vra, is ek die regte persoon vir hierdie gemeente? Want dis die vraag wat mense vir jouself moet vra. Ek wil nou sommer ietsie sê oor sang en musiek, terwyl ons nou so vanoggend praat oor bietjie oor hierdie vers, en Kolossense 3 is so mooi. Kolossense 3, wanneer Paulus hierdie ding skryf, en hy praat, en hy sê, julle is die oikos van die Here, julle is die huisgesin, die ekklesia van die Here, dan sê hy, julle moet op 'n nuwe manier leef, en dan sluit hy hierdie nuwe manier af, en hy sê, en daarom moet julle, met dankbaarheid moet julle sing. Staan daar so Kolossense 3 vers 16, met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. Dit is so mooi, dit staan ook in Efesiërs 5, precies dieselfde versie. Paulus sluit met ander woorde hierdie gedeelte af, deur vir sy, vir hierdie oikos te sê, julle moet sing. Dis 'n opdrag. So dis die eerste ding, ons moet sê dat dis 'n opdrag aan die kerk om te sing. Vir wie moet ons sing? Paulus is daar oortuig, ons sing vir God. Daar is 'n ander motief ook daar, hy sê, ons sing om mekaar te leer, om mekaar te versterk, om mekaar aan te moedig ook 'n keer. Hoe moet ons sing? Baie makkelijk, het staan daar so, met dankbare harte, ne? Met dankbaarheid sing ons. Ons harte loop oor van dankbaarheid. En nou kom ons by die moeilike vraag, wat moet ons sing? Vriende, wereldwijd is hierdie een van die moeilikste dinge om in 'n kerk te doen, en dit is, wat moet ons sing? En ek deel sommer net 'n paar gedagtes met julle van die deel van hierdie perikoop. In die Nuwe Afrikaanse vertaling staan daar so psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. In die 2020 vertaling staan daar psalms, lofgesange en geestelike liedere. Die ander is dan nou weg, maar die drie begrippe is redelik duidelik. Nou toe ek jonk was, ek onthou ek in die SKJA was, daai tyd toe kom die eerste rooi boekie uit, jy onthou om 1986 die rooi boekie, toe kom die groen boekie uit, die blou boekie, al die verskillende boekies het so uitgekom het, maar ek het altyd gedink wat Paulus met hierdie vers bedoel, ons met die psalmse gesange, is nou die psalms en die gesange boek, en die ander geestelike liedere is die blou boekie, die groen boekie, die rooi boekie, en al die ander gekleurde boekies. Maar ek het eers later geleer dat hulle was nog nie in Paulus' tyd geskryf nie. Jy het dit geweet, is baie later geskryf, ne? So wat bedoel Paulus as hy vir die gemeente sê, hulle moet psalms, lofgesange en ander geestelike liedere sing? Die sekere van die kerkgroepe sê, jong, die psalms is baie maklik, dit is die psalms van die Bybel. Die probleem is dat die psalms van die Bybel was nie alles klaar gekompileer in Paulus se tyd nie. Het tweede ding is dat die woord psalmooi, die Hebreeuwse woord wat gebruik word, die Griekse woord, word ook gebruik vir ander liedere, nie net vir die psalms van die Ou Testament nie. En as jy gaan lees, jy hoor dat hierdie woord psalms kan eintlik drie dinge beteken. Dit kan beteken die psalms van die psalmboek, dit kan beteken songs of praise, so enige lof aan die Here, en dit kan ook beteken 'n lied wat met snare gesing word. Hulle sê instruments that's been plucked, praat hulle van in die Hebreeuse boeke, ne? So, ons weet nie precies wat dit is, maar onder andere sluit dit die psalms van die Ou Testament in. Dan is daar 'n tweede woord wat sê gesange. Nou gesange is eintlik verklaar as liedere met 'n religieuse inhoud. So met ander woorde liedere wat op een of ander manier oor God gaan. In die Bybel is daar natuurlik 'n klomp sulke liedere. Toe daar in Eksodus 15 toe hulle deur die Rooi See getrek het, toe begin Miriam 'n lied sing, net vier reeltjies lank, né?
En dis so 'n spontane lied, en Moses het 'n lied geskryf, en Deborah het 'n lied geskryf, en Simeon het 'n lied geskryf, en Maria het 'n lied, en so lees ons oral in die Bybel op liedere. Kolossense self begin met 'n lied wat uit die vroeë kerk uit wat geskryf is. So daar's klomp ander liedere ook gewees wat die mense in daai tyd gesing het. Maar dan sal 'n derde groep en die ander een sê ander geestelike liedere. Nou sê mense maar goed, wat is hierdie ander geestelike liedere? Waar kom dit nou vandaan? En dis interessant dat die woord, die Griekse woord daarvoor, die eerste woord is psalmoi, die ander een is hymnoi en daai is odoi. Dis die drie woorde odos. Net as jy die woord odos herken. Julle moet die Here prys met ander geestelike liedere. Weet julle wat het op daai stadium gebeur? Tot nou toe was dit 'n Joodse gemeenskap gewees. Hulle kom reg deur die Ou Testament. Hulle het soeke Joodse liedere gehad en die psalms en alles gehad. En toe kom Jesus. En toe Jesus kom, toe staan nie een enkele lied oor Jesus nie. Daar's nog nooit oor Jesus gesing nie. Daar's nog nooit gesing van die kruisiging nie. Daar's nog nooit gesing van die opstanding nie. Daar was nie liedere daaroor nie. En nadat Jesus na die Vader toe vertrek het, het daar al hoe meer liedere ontstaan oor Jesus. Oor God en oor Jesus, want skielik het hulle begin sing oor Jesus. Die probleem was, die taal in daai tyd was nie Hebreeus nie, die wêreldtaal was Grieks gewees. En daarom is hierdie liedere toe in Grieks geskryf. Nou net vir julle wys, hierdie boekie se naam is Carmen Christianum. Hierdie hele boekie is Griekse liedere wat geskryf is in die tyd na die Nuwe Testament, né, wat oor Jesus gegaan het. So ontstaan daar klomp nuwe liedere. En as hulle saamkom in die gemeente, dan is die Jode daar en die Grieke is daar en hulle sing van die Hebreëse psalms en hulle sing van die Griekse odes en hulle sing van die Griekse hymnes. En so is hulle besig om die Here groot te maak as 'n gemeente wat so totaal verskillend is. Ek wil afsluit met 'n laaste gedagte, 'n paar gedagtes. Vriende, dis 'n wonderlike voorreg om deel te wees van die Here se huisgesin. Ons is nou 2 jaar hierso. Ek kan julle nie vertel hoe lekker is dit vir ons om deel van hierdie gemeente te wees. Dit is 'n voorreg om deel van hierdie eklesia te wees. Mag ons in die tyd wat kom, ons as gemeente onder die vuur, mag ons die draers en die beskermers van die waarheid wees, soos wat Paulus skryf in daai gewelde. Mag ons die al hoe meer die aardse dinge, die lelike dinge tussen ons uittrek soos daai serpinet nou. En die mooi dinge aantrek. Liefde, verdraagsaamheid, vrede. Mag ons al hierdie goeders aantrek en dit teenoor mekaar leef. Ek is nou 57 jaar oud. Ek wil nie deel wees van 'n kerk waar almal 57 jaar oud is nie. In 'n studentegemeente is almal dieselfde ouderdom. In geen ander kerk nie. Weet julle, die rykdom van 'n kerk is al die ooms en tannies wat hier is. En al die kinders wat hier is. En die tussenin groep, en dis wat kerk so fantasties maak. Die ongelooflike ding is, as ek in die oggend by daai deur instap, en hier staan een van die ouer tannies, my ouma is al dood, my ouma Grootjie is dood, my ouma is dood, laas jaar is my ma, 2 jaar gelede is my ma oorlede. Die wonderlikste ding is, as ek hierdie ouer tannie by die deur kan vasdruk, en iets beleef van 'n ma en 'n ouma wat ek nie meer het nie. En dis wat kerk doen. Kerk is klomp mense wat saamkom en 'n nuwe familie ontdek. Hier sit klomp oupas en oumas wat se kinders ver oor die wêreld versprei is. En as die rooi trein kindertjies hier kom sit, voel dit soos ons in. Dis ons kinders. Skielik beleef ons weer hierdie familiegevoel. En Anton en die jonger ouens in die gemeente is vir ons soos hierdie jonger boeties. Ek het 2 jonger boeties en in die kerk het ek klomp jonger boeties. Dis die rykdom van kerk. Dis die rykdom wat hierdie verskillende mense so mekaar kan lief hê en een kan wees. Vriende, mag ons meer en meer ontdek wat 'n vreugde dit is om deel van hierdie oikos en eklesia te wees. Ek sluit af met hierdie Engelse lied. Ons wou dit gesing het, maar ons het 'n donderdag aand te min tyd gehad om dit mooi te leer. Party van julle ken dit. I love this family of God so closely knitted into one. They've taken me into their hearts and I'm so glad to be a part of this great family. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend in hierdie familie kan beleef dat U ons Vader is, dat die ouer tannies ons ma's en ons ouma's is, dat die kinders ons kinders is, dat ons klomp boeties en sissies het.
Here, dankie vir so 'n ryk gemeente. En dat ons iets van familie wees en van oikos, van u gesin hier kan ervaar. Ons bid, Here, seën vir ons. Hou aan om ons te seën, soos wat u vir ons seën. In die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Kom ons sluit met 'n lied en die lied waarmee ons gaan sluit is daai mooi lied wat sê O Vader neem ons hande en bind ons nou, smee u hierdie liefdesbande in goeie trou. 3 verse, kom ons staan, ons sing het vanoggend vir hierdie gesin van ons. Is dit nie 'n mooi gebed wat ons nou gesing het vir hierdie gesin, maar ook vir ons gesinne by die huis. Ons gaan vanoggend nie die seënlied sing as ons klaar is, ons gaan nou bid vir die seën van die Here en dan gaan daar sommer net 'n videolied speel terwyl hulle uitstap vir die verandering en dat ons sommer net weer kan luister ook en ons herinner julle om die Boepensbroodjie groep te gaan ondersteun. Die geld gaan vir die nagskuiling, ons hou by die kerk, hou ons vouchers aan. As die mense kom wat nie 'n slaapplek het nie, dan gee ons vir hulle 'n voucher wat hulle vir nie daar kan gaan eet en gaan slaap. So ondersteun hulle asseblief. Kom ons bid vir die Here se seën op sy gesin. Here, soos wat ek as 'n aardse pa begeerte het om my gesin te seën, so het u soveel groter begeerte om u gesin te seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Papa Vader, die troos en die beskerming van die Heilige Gees by ons wees. Amen. Ons leef in 'n wêreld vol van ongeloof en mense wat vra, waar is die God van jou? Maar al sien ons dalk nie die Here nie, is hy daar? Let's see.